Goeiedag almal, dit is Theo. Dawid, die koning van Israel, bevind homself in 'n moeilike, ongevraagde, gevaarlike, benarde toestand. Ons lees daarvan in Psalm 3 vanaf vers 1. Dit begin so: 'n Psalm van Dawid toe hy gevlug het vir sy seun Absalom. Jy weet, slegs 'n klein groepie volgelinge vlug saam met Dawid uit Jerusalem, maar hoor net sy aanroep tot die Here in Psalm 3 vers 2 en 3. O Here, hoe het my teestanders vermenigvuldig? Baie staan teen my op en baie sê vir my, daar is geen heil vir hom by God nie. Nou hierdie woordjie heil is in Hebreëus Yeshua, wat in hierdie konteks beteken, baie sê van my, daar is geen redding, daar is geen oorwinning, daar is geen verlossing nie. Die Here is nie meer met hom nie. Kan jy jouself indink hoe Dawid moes voel? Sy seun wil hom doodmaak. Baie mense en selfs van sy soldate het teen hom gedraai. Sy teestanders hoon en beskimp hom. Hulle vloek hom en gooi hom met klippe. 2 Samuel 16 vers 5 tot 7. En toe Dawid tot by Bahurim gekom het, kom daar vandaan juis 'n man tevoorskyn met die naam van Simei, die seun van Gera. Hy het uitgekom en gedurig deur gevloek en Dawid en al die dienaars van die koning Dawid met klippe gegooi. En dit het Simea gesê terwyl hy vloek: weg, weg, jou bloedvergieter en jou deugniet. Jy weet, dalk bevind jy jouself in 'n benarde situasie. Dalk het jy pyn en hartseer in jou lewe. Dalk sit jy in 'n verleentheid en in 'n hopelose toestand. Dalk kyk mense na jou en fluister agter hulle hande met mekaar. Dalk is jou toestand dieselfde as die van Dawid. Wat jy ook dink, baie staan teen my op en baie sê vir my, daar is geen heil vir hom by God nie. Daar's geen redding nie, daar's geen uitkoms nie, die Here het my verlaat. So maklik neem ons dit wat met ons gebeur en dit wat mense as gevolg daarvan van ons sê, as die einde van ons toekoms, as die einde van ons drome, die einde van ons geloof en ons verwagting. Maar wat ook al jou situasie vandag en wat mense ook al van jou sê, wek die gees van Dawid op in jou lewe. Hoe sal jy dalk vra? Hoe kan ek hierdie gees van Dawid opwek in my? Maar kom ons kyk die res van hierdie week na Dawid se reaksie op hierdie ontsettende, hierdie vernedering, hierdie ontsettende tragedie wat hom te beurt geval het. Maar intussen wil ek jou bemoedig met die volgende, Romeine 8 vers 31 en 37. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. En onthou, Dawid was 'n mens net soos jy en hy het God vertrou. Luister die res van hierdie week na hierdie vlugteling koning se roepe tot die Here. Here, dankie vir die storie van Dawid, wat ook ons storie kan wees vandag. Amen.